Goeienaand almal. Ek het 'n boodskap wat ek vanaand gou met julle wil deel. Dis redelik laat hier op 'n maandag aand, maar ek wil vir julle weer 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 lees. Ek het dit 'n tydjie terug gelees, ek gaan dit vanaand weer lees. En dan gaan ek nog 'n gedeelte lees en dan gaan ek iets sê. Maar weet dit dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgierig, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat in gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het, keer jy ook van hierdie mense af. Nou mense, as hierdie gedeelte vir jou nie bekend klink nie, as dit wat ek nou vir jou gelees het uit 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5, as dit vir jou glad nie klink soos die tyd waarin ons nou leef nie, dan moet jy tog met my kontak maak, want ek wil dan weet waar jy bly, want dan is jy definitief nie hier op aarde nie. Want alles wat ek hier gelees het, gebeur tans in die oortreffende trap. Lasteraars, trotsaards, geldgierige mense, grootpraters, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand. Ag, ek gaan nie alles weer oorlees nie, maar alles wat ek hier lees, is absoluut in die oortreffende trap. Nou, ek het 'n boodskap hier daaroor gebring so tyd terug, maar mense, ons lewe werklik waar in die laaste dae en die tempo waarteen die einde nou nader kom. Ek is nie 'n doemprofeet of iemand wat mense wil bang praat nie. Op die einde van die dag gaan dit oor mense siele. Dit gaan oor my volk, my mense se siele wat nie gered is nie. Ek weet nie of enige een van ons werklik kan sê I've arrived nie. Met ander woorde wat ek daarmee bedoel is, ek is nou 120% seker ek is gered nie. Ek dink ons almal of baie mense wat op daai punt kom, het vrede gemaak met wie hulle is. Hulle het hulle sondebelydenis gedoen, hulle het opregte berou gehad en hulle het gestop om moetswillig sonde te doen. Maar mense, ons lewe in 'n tyd waar ek kan my kop net skud. As ek kyk wat om ons aangaan, hoe mense eenvoudig net geen waardes meer het nie, absoluut geen waardes nie. Die LGBTQ wat besig is om die wêreld oor te vat. Ouers wat dit goedkeur en nie hulle monde oopmaak en daaroor praat nie. Ons lewe in 'n tyd waar 'n video soos hierdie dalk baie negatiewe kommentare kan uitlok, want alles wat mos vandag reg is, of alles wat vandag verkeerd is eintlik reg en andersom, alles wat reg is verkeerd. Goeders wat ons, toe ek 'n kind was en nog baie langer terug, dit wat moreel reg was en mooi was, is nou nie net verkeerd nie. Dis 'n sonde. Dit is 'n kriminele oortreding om nou teen goed te praat wat die Bybel sê verkeerd is. En die tweede gedeelte wat ek wil lees, en dan wil ek nog iets sê, is uit Lukas 18. Lukas 18 vertel Yeshua gelykenis, die gelykenis van die onregverdige regter. Die gelykenis van die onregverdige regter. Nou jy kan dit gaan lees. Ek hou nie daarvan om versies uit die Bybel uit te haal nie. Die Bybel moet in konteks gelees word. Die Bybel kan nie net versies uithaal nie. Die Bybel is 'n hele boek. Hy begin by Genesis en hy eindig by Openbaring, 66 boeke. En mense is geneig om in hierdie dag en uur waarin ons nou te leef te sê, maar die Ou Testament is nie meer van krag nie. Die Nuwe Testament is nie meer van krag nie, maar dit is nie waar nie. Hier is nou iets wat my byt. So, alles wat hierin staan is ingegee deur die Heilige Gees, is waar. En ek glo dat as jy die Bybel lees, jy moet bid
Jy moet bid om vir die Heilige Gees te vra om vir jou te breek. Ek lees baie keer 'n gedeelte 10, 20 keer en ek verstaan net nie wat daar aangaan nie, totdat die Heilige Gees dit eendag my oopbreek. Maar mense, ek wil gou klaarmaak want hierdie video raak nou weer onnodig lank. Ek gaan net een versie hier uithaal. Want dit gaan vir my oor wat spesifiek in daai vers staan. En hier staan in die laaste vers van die gelykenis, Lukas 18 vers 8 staan hier: Ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen, maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? Die 83 vertaling sê dit 'n bietjie anders. Hy sê, as die Seun van die mens kom, sal hy nog geloof op aarde vind? Nou mense, wat ek wil sê oor hierdie gedeelte is die volgende. Daar is baie mense nou in hierdie laaste tyd, soos hierdie ek waarna jy nou kyk, wat inspirerende boodskappe en geestelike videoetjies en versies lees en die Bybel lees. Jy weet, die Bybel is nou iets anders. Ek moet nou nie dit sê nie. Die Bybel is al wat waar en reg is, maar mense wat nou verskriklike hartstogtelike boodskapies lewer oor jy weet ondervindinge wat hulle gehad het, soos wat ek doen op my TikTok blad. Maar daar's so baie mense, jy weet nie meer na wie om te luister nie. Nou wat ek net hieroor wil sê is, daar's niks spesiaal aan my nie. Al wat ek net sê is, baie van hierdie boodskappe, omtrent almal van hulle het 'n happy ending. Jy weet, so al wat ek dan nou sê is, hierdie boodskapie eindig altyd met 'n ding van, gee nou jou hart vir Jesus en dan hou op drink en rook en wat ook al doen, of hou nou op sonde doen. Dit is altyd 'n happy ending van, jy weet, dit is erg die tyd waarin ons lewe, maar dit is nie so erg nie. Nou, ek wil vanaand vir jou gou sê, hou op om in 'n droomwêreld te lewe. Hou op om vir jouself te lieg. Hou op om vir jou vrou of vir jou man of jou kinders of vir die kollegas by die werk of vir enige iemand te lieg. Ons lewe in die laaste dae. Die wêreld is so aan 'n verval, dit is nie meer snaaks nie. Jy kan basies niemand meer vertrou nie. Die valse profete, die valse leraars, predikers, whatever jy hulle wil noem, spring op soos mushrooms. Ek het 'n paar weke gelede 'n video gemaak waar ek gesê het, as jy regtig iets wil doen, as jy wat na my luister, jy oom, tannie, jong man, jong vrou, wie jy ook al is wat na my kyk, as jy regtig bekommerd is oor jou siel, regtig bekommerd is, begin lees die Bybel en begin bid. Bid voor jy Bybel lees, dan lees jy die Bybel, en as jy klaar Bybel gelees het, dan bid jy weer. Ek het al 'n tyd terug gesê, en ek sê dit vanaand weer, en ek wil dit nou nie elke keer sê nie. Ek gee nie om of ek net een follower het, en net 10 likes kry nie, al maak ek 1 miljoen video's. Dis nie waaroor dit vir my gaan nie. Vir my gaan dit oor mense se siele. Daar het ons nou gelees uit Lukas 18 vers 8, sal die Seun van die mens nog geloof op aarde vind? Ek wil jou met hierdie gedagte los. Gaan sit jou TV aan. Gaan kyk op sosiale media oor die oorseese predikers. Hoe word die mense hande opgelê en genees? Daar word vir mense gebid en dan word daar olietjies op hulle koppe gedruk en allerhande goed, en dan hierdie ou staan sommer op en loop hier oral reg oor donker Afrika en oor see ook. Hoekom gaan bid daai mense wat nou sulke groot geloofshelde is en sulke verskriklike groot wonderwerke doen? Hoekom gaan hulle nie na die hospitale toe en na die plekke toe waar mense duisende, honderde in rolstoele sit en verlam op beddens lê nie? Gaan maak hulle almal gesond, laat hulle almal opstaan en loop. Dit is boeltwang. Hoor wat ek nou vandag vir jou sê. Hierdie mense is besig om almal te boel, vir 'n raai te vat. Hulle kan kamakastig in die kerk die mense se bene laat reguit raak en die mense se dit en dat gesond maak, maar hulle kan nie hospitaal toe gaan en almal gesond bid nie. Hoekom gaan hierdie mense wat nou kamakastig sulke vreeslike krag het, hoekom gaan bid hulle nie al die kankerpasiënte gesond nie? Weet jy hoekom?
Presies dit wat ek nou gelees het uit Lukas 18 vers 8. Sal die seun van die mens met sy terugkeer, met sy koms, nog geloof op aarde vind? Die antwoord is nee. Nee, hy sal nie. Hy sal nie. Ek het dit gesê in my video's al en ek sê dit vanaand weer vir julle. Ons lewe in 'n tyd waar die uurglas, die laaste paar sandkorreltjies in die uurglas, die laaste paar wat jy kan tel, is besig om deur te val. En so maak mense video's op Facebook en op TikTok. Ek gaan nie name noem nie, want hierdie gaan nie vir my oor 'n individu nie. Dit gaan nie vir my oor 'n ouetjie of 'n vrou of 'n tannie of 'n oom of 'n pastoor of 'n iemand nie. Dit gaan nie oor 'n mensie nie. Dit gaan oor 'n tendens waar mense aan die slaap gesis word van, weet jy wat, ons is in die laaste dae, maar is nie so erg nie. Kry net jou goedjies so 'n bietjie reg, jy weet, vra net vir Jesus, hy moet jou sondetjie so 'n bietjie vergewe en so 'n bietjie net vir jou, kyk daar, en ja, nie so baie vloek bietjie minder en drink net 2 biertjies by die braai. Mense, ek sê vir julle vanaand, ons lewe in die laaste paar sekondes. Ons lewe op die vooraand van die terugkeer van die Messias. En nou wil ek sommer in hierdie video sê, en ek gaan baie mense hê wat nou baie kwaad vir my gaan raak. Hou op vir mense lieg oor die wegraping. Daar bestaan nie so iets nie. Hou op die gedeelte in Tessalonisense gebruik, waar die skrif praat van, daar sal 2 mense op die land werk, een sal saamgeneem word en een sal agtergelaat word. Daar sal 2 mense in die huis wees, een sal saamgeneem word en een sal, hou op dit gebruik om dit, om 'n wegraping teorie rondom dit vir mense te leer. Jy lieg. Yeshua sê hier in Matteus, skryf hy, ek sal 'n video daaroor maak, waar hy sê, dat die laaste dae, die groot verdrukking sal verskriklik erg wees, en as dit nie vir die uitverkorenes was nie, of hy daai dae bietjie korter gemaak terwille van die uitverkorenes, anders sou niemand dit gemaak het nie. Die uitverkorenes, die mense wat almal gaan in die groot verdrukking wees. Daar is nie so iets soos 'n wegraping nie. Hou op lieg. Daar bestaan nie so iets soos 'n wegraping nie. Ek sê dit vir jou vanaand. Wys vir my waar dit in die Bybel staan. Dit staan nie daar nie, dis 'n leuen. Yeshua waarsku die mense en sê vir hulle, die laaste tye gaan erg wees. Hy sê nog daar in Matteus, bid dat julle nie op die Sabbat hoef te vlug nie, en die swanger vrou, of hy sê bid dat julle nie op die Sabbat of in die winter hoef te vlug nie. Hoekom sê hy dit? Hoekom sal hy dit sê vir mense wat almal hel toe gaan? Want hy wil nie hê, Yeshua wil nie hê mense moet op die Sabbat vlug nie. En hy wil ook hê mense moet nie winter vlug nie, want dit gaan koud wees en mense gaan swaar kry. En dan sê hy ook die swangere vroue sal swaar kry in daai dae wanneer die groot verdrukking is. Maar dis nie waaroor my boodskap vanaand gaan nie, mense. My boodskap gaan oor hierdie sogenaamde geestelike inspireerders wat mense aan die slaap sis in die tye waarin ons lewe. Daar het ek nou vir julle uit die Bybel uitgelees, wat sê 2 Timoteus 3, vers 1 tot 5. Verraaiers, roekeloos, rigstekers, dronkaards, gierigaards, geldgieriges. Is dit nie wat jy nou in hierdie dag en uur om jou sien gebeur nie? Mense wat net mooi bokkerrol voel vir enigiemand anders nie. Sy eie kind, sy eie pa, sy eie ma, sy eie oupa, sy eie mense, sy eie bloed sal hy trap om bo te kom. Jy kan nie meer iemand in die oë kyk en 'n handdruk gee in hierdie ou vertrou nie, want jy weet nie of hy lieg en of hy 'n wolf in skaapklere is nie. Dan bring dit my terug na my boodskap toe. Begin lees die Bybel. As jy bekommerd is oor jou gees, oor jou siel wat verlore gaan, maak dan tyd. Koop tyd uit en maak seker dat jy by Yeshua uitkom, dat jy by sy voete uitkom, dat jy tyd in gebed spandeer. Mense, ek wil so baie goed nog sê, maar my tyd is om. Ek kan net 15 minute laai op TikTok en ek trek nou al klaar by 14 minute, amper 15 minute. Wees waaksaam, hou julle oë oop, hou julle ore oop. Vergeet van almal wat so opspring en videoetjies maak. Insluitend my, jy hoef nie na my te luister as jy nie wil nie. Ek waarsku jou in hierdie video, dan kan jy my TikTok delete. Gaan lees jou Bybel en kom by God uit, begin bid. Doen dit.